Dis helder oordag in die noordelike voorstede van Kaapstad. 'n Groep mans breek 'n hekkie af om toegang tot 'n huis se agterplaas te kry. Hulle gaan dan rustig voort met die taak waarvoor hulle gekom het, heeltemal onbewus van versteekte kringtelevisiekameras wat alles afneem. Een man toon hier sy minagting vir die huiseienaars. 'n Paar minute later vlug die vier mans met twee groot TV's terwyl 'n wegkommotor buite op hulle wag. Die eienaars van die huis, wat verkies om anoniem te bly, sê hulle is verbaas dat die diewe nie ander waardevolle besittings gesteel het nie. Maar hulle gee toe, dit kon soveel erger gewees het. Hulle het nie deur ons goed gegaan nie. So ek dink dit maak dit beter in die sin van dat hulle nie die kaste uitgegrawe het en jou persoonlike goed ingegaan het nie. Maar dis nie lekker nie. Dis nie lekker om te weet dat jou huis vulnerable is nie. Ek bedoel, jy gaan slaap in die aand en jy dink jy is veilig, jy het die wering, jy het sekuriteitshekke, jy het honde. In nog 'n voorval in die gegoede Loevenstein woonbuurt vertel Roan Groenewald hoe drie mans met wat vermoedelik 'n gesteelde voertuig is voor sy huis stilgehou het. Die mans gebruik 'n koevoet om die elektriese hek oop te maak en dan probeer hulle onverpoos om Groenewald se deur oop te breek. Groenewald was tuis tydens die voorval en het foto's van die verdagtes geneem terwyl hy op die sekuriteitswagte gewag het. Groenewald het van die foto's op Facebook geplaas en 2 dae later is twee van die verdagtes in Mitchells Plain aangekeer. Ten spyte van die voorval lewe Groenewald nie in vrees nie. Ons maak dit maar so veilig as moontlik. Ons het ekstra slotte opgesit, ons het geelektrifiseerde drade buite opgesit. Jy weet, ons het nog ekstra beams opgesit. So jy probeer dit maar vir jou so veilig as moontlik maak, want ons bly heerlik in hierdie omgewing. eNuus het vandag navrae aan die polisie gerig, maar hulle sê hulle kan nie nou verdere besonderhede oor die sogenaamde koevoetbende verskaf nie. Intussen duur hulle ondersoeke voort. Percival Young, eNuus, Kaapstad.